intense Bybelstudie Hebreërs 12. So Hebreërs 12 vers 16 sê: Laat niemand 'n hoereerder wees nie of 'n onheilige soos Esau wat vir een spysgereg sy eersgeboortereg verkoop het. So ek wil stil staan. Wat is 'n hoereerder? Ek het baie podcasts geluister en teachings en baie mense gaan dit in op die seksuele hoereerder en ja, daar is een fasette daarvan, maar ek wil meer praat oor die emosionele of die geestelike hoereerder. Ons almal was al 'n hoereerder op 'n stadium. Het jy ooit buyer's remorse beleef? Jy koop iets aan en nadat jy dit aangekoop het, besef jy, ag, eintlik moes ek dit glad nie gekoop het nie. Of jy kry 'n produk wat beter is en goedkoper en dan voel jy so spyt dat jy hierdie aankopies gedoen het. Dis 'n tipe van hoereerder, jy het 'n besluit gemaak en dan jy teruggegaan op die besluit. Of mense wat besluiteloos is, wat sukkel om 'n besluit te maak. Dis gewoonlik mense wat hulle sukkel om te besluit. En die Bybel waarsku ons verskriklik intens daarvan en ek wil gaan lank stil staan met hierdie hoereerder konsep, want ek het dit al keer op keer beleef in my lewe. Dis 'n geestelike les wat ek amper wil uitpassyn vanuit die bergtop af. Elke aksie het 'n reaksie. So met ander woorde, die oomblik wanneer jy besluit tot hier toe en nie verder nie, ek gaan A, B en C doen om my lewe reg te ruk, is daar 'n energieverskywing. Elke aksie het 'n reaksie. Die Bybel verduidelik dit baie mooi in die verhaal van Exodus, waar Moses het na die farao toe gegaan en gesê, let my people go, laat my mense gaan, ons wil verlos word van julle onderdrukking. En wat het daarna gebeur? Die farao het die Israeliete se werkslading verdubbel. Dit word altyd eers 'n bietjie moeiliker en dan raak dit makliker. Iemand vir wie ek baie lief is, het in die afgelope paar maande groot besluite gemaak. En hy kry oorweldigende baie druk. Hy het besluit hy gaan meer bemoeienis maak met sy kinders. Dis baie goed vir my, verskriklik goed vir my. Maar nou is hy in die hindernisbaan van 'n geyserbars, 'n pypbars. Sy voordeur se venster se glas het gebars, alles bars. En gister was hulle in 'n motorongeluk. En gelukkig, dit was 'n baie groot besturing, maar sy motor het niks oorgekom nie. Die ander persoon sin het baie skade. En ek wil amper vir hom hierdie geestelike lesie gee, maar ons het nog nie hierdie geestelike gesprekke gehad nie. Ek kan onthou 9 jaar terug toe ek ook 'n groot draai in my lewe gemaak het. Ek het uitgeklim uit 'n mishandelende verhouding toe uit. Ek het opgevlieg Windhoek toe en toe gery Walvisbaai toe en 'n week lank daar gaan genesing soek. Ek is gedoop en ek het teruggekom en daai week daarna was alle hel los. Hulle het by my huis ingebreek. Ek kon nie my motor by die geldtreinstasie kry nie. Dit was chaos. Dat naderhand het ek net begin giggel oor natuurlik sal alles verkeerd loop. Want die geestelike riem hou nie van daai verskywing nie, of jy nou wil sê die duiwels aanvalle. Ons het vir 4 jaar lank 'n bediening gehad. Dan sal die vrouens by ons kom kuier vir 5 dae lank en hulle sal op die verskriklike haai wees en die oomblik wat hulle terugstap by die huis is alles verkeerd. Alles breek, alles bars. En dan keer op keer bemoedig ons hulle net en sê bly net op die regte pad. Jy gaan die feit dat jy soveel uitdagings kry beteken vir ons, sê vir ons dat dit wat ons daar probeer saai het in jou lewe het wel gewerk. So ek wil stil staan as jy op hierdie reis is van 'n hoereerder. Dis so die Bybel dit noem van ek het hierdie besluit gemaak, nou kom daar hierdie uitdaging. Mag jy beskermd wees. Mag die Here al sy grootste beskermingsengele rondom jou plaas. Mag jou besittings beskermd wees. Ek bid vir
supernatuurlike beskerming tans, want ek besef ook, met hierdie pandemie, het dit baie mense gedruk, gedryf, om rare God te gaan soek. En ek het twee fenomenale getuienisse van mense wat rarig op radikale maniere God gaan soek, genesing gaan soek. En natuurlik gaan daar uitdagings kom. En die volgende vergelyking wat hy daar tref is Esau wat sy geboortereg vir 'n pot sop vir 'n spysgereg verkoop het, vir 'n pot lentiesop. Die duivel sal altyd dan kom wanneer jy hierdie besluit gemaak het, ek gaan ten volle vir God gaan, en hy sal hierdie groot, wonderlike temptation, versoeking vir jou gee. The short-term gratification. Ach, maak het hierdie maklike besluit. Ek kan onthou toe ek jare terug na my walvisbaai trip, het ek vir my geestelike mentor op daai stadium 'n boodskap gestuur en sy het vir my gesê, bly net vuur warm, en sy het die openbaringstukkie vir my gekwout, van omdat jy nie warm is nie, omdat jy nie koud is nie, het ek jy uitgespoeg, en sy het gesê, bly net warm. En dit het my gedra. Mag jy ook so iemand hê wat vir jou sê nee dankie vir die maklike pad, sê nee dankie vir die short-term gratification, sê nee dankie vir die pot lentiesop. Mag jy altyd iemand hê wat jou so bemoedig. Die volgende konsep ook van Esau wil ek intens bespreek, want jylle weet dat hy, toe hy ook later die seun wou beerwe, verwerp is, want hy het geen geleentheid vir berou gevind nie, al het hy dit met trane vurig begeer. Ek het 'n foto hier, so ek is toe print mens van 'n vrou wat so 'n man so smeek op haar knie en sy hou. En dit is een van die grootste geheime wat ek graag vir jou wil vertel. Jy kan nooit te needy of te desperaat wees vir God nie. God love neediness en hy love desperaatheid. Ek het verlede jaar hierdie tyd deur twee groot meltdowns gegaan. Die een was 'n baie groot liefdesteleurstelling en die ander een was 'n verhouding met 'n familielid. En ek was desperate vir God. Ek het afsprake gemaak met mense en gesê, help my, bid vir my. Ek het die een dag, het ek 29 bladsye vol getik van gebede. En ek het dit genoem die helderste sterre. En ek is deesdae konstant heilerig. Want God het my lewe in 'n veeverhaal kom verander. Omdat hy my lewe vir my so wow gemaak het, kan ek nie ophou om te praat en te getuig nie, want ek weet hoe dit voel om iets met trane te begeer, vurig met trane te begeer. Ek weet hoe dit voel om iets te hê wat wow is en dit word weggeruk van jou af. En jy bid dit weer af in die hemel af. Mag jy deur so 'n journey gaan, want weer eens, ek het in een van die vorige pot gooi, het ek gepraat van, kan 'n mens ooit rarig backstagger? Kan jy ooit rarig weer teruggaan? En ek dink, as jy eers een keer geproe het, en proe dit om so absoluut desperaat vir 'n wonderwerk te wees van God af, en hy gee dit vir jou, dit is wow. Om iets met trane vurig te begeer. Dan kom een van my gunsteling beloftes van hierdie hele Hebreërs. Ek vermoed hierdie was waarskynlik die inspirasie wat ek gevolg het om die Hebreërs studie te doen. Die skrywer van die Hebreërs skryf van die nuwe berg konsep. Sy sê wat ook al, jy gaan kom by hierdie hoër nuwe berg. Nou dink by jouself, as jy op 'n lae berg staan, dan sien jy net 'n bietjie rondom jou.
hoër berge maak wat ons nog verder kan raak sien. Hy praat, sy praat, die skrywer van die Hebreërs praat van die joy by hierdie nuwe berg. En dis hoekom dit begin eers met 'n waarskuwing van die joureerder, wat ek gesê het, jy word warm en jy word koud. En dan sê hy, of sy sê, as jy sal aanhou, gaan jy kom by hierdie nuwe berg, waar jy dinge meer in konteks gaan sien. Keer op keer in my lewe het ek ook al gekom by hierdie nuwe berg. Hierdie nuwe berg wat jy besef, dis hoekom jy deur daardie trauma moes gegaan het, want daardie trauma het jou geplaas op daai posisie en op daai pad om nog meer en groter dinge te sien. Ek het nog nooit self Kilimanjaro gaan klim nie, maar ek kan net myself indink, wat se blydskap, wat se oorwinning voel jy die oomblik wanneer jy heel bo op die nuwe berg is. Ek het hierdie konsep van daar's 'n nuwe berg, geestelike nuwe hoogtes, en God is die God van groei. Ek glo nie hy het opgehou skep na die 7 dae nie. En so kan nota, hierdie is my volgende reis, is ek wil deur Genesis werk, want ek dink Genesis het baie beloftes. So 'n paar jaar terug het ek 'n potgooi geluister van Abel, wat hy die nuwe berg verduidelik het. Sy hele potgooi het gegaan oor die sinnetjie. En keer op keer sal ek terugreflekteer in my lewe en besef, ek is nou op 'n nuwe berg. Ek het nie besef dinge kan so goed gaan in my lewe nie. Ek kan nie besef dat ware liefde kan so goed voel vir jou siel nie. Ek kan nie besef dat ware vriendskap kan jou so veel aanvaarding gee nie. En ek geniet hierdie reis verskriklik. Hy praat ook van almal wat rondom jou is. Daar is soveel hulpmiddels wat vir my oopgemaak word in Hebreërs. Hy praat van die 10.000 engele, die feestelike vergadering in die gemeente van die eersgeborenes wat in die hemel opgeskryf is, en by die geeste van die volmaakte regverdiges. Ek glo, ons is so vinnig om te sê, daar's 'n demoon of of dis 'n aanval van die duiwel. En ek's moeg daarvoor. Ek wil intap in hierdie geestelike hulpmiddels wat God vir ons voorbeskik het. Ek dink, ek het een keer preek geluister wat hulle sê, 1/3 van die engele is uitgeskop uit die hemel uit. So, daar's 2/3 meer. Daar's dubbel die hoeveelheid meer hulpmiddels vir ons. En ek weet, daar's baie bedieninge wat fokus op demonizing en Jezebel gees. En ek was ook daar op 'n stadium. Maar ek is nou klaar met dit, so dit voel vir my soos die dinge van 'n kind. Ek wil nou intap meer in hierdie geestelike oomblikke, al hierdie geestelike hulpmiddels wat God vir ons voorgestel het, engele, die geeste van die volmaakte regverdiges. En ek wil myself oopmaak en sê, Here, maak asseblief dat ek hulle hulp kan raak sien, dat ek vir U kan dankie sê daarvoor. Die volgende belofte wat hy daar sê is dat Jesus is die middelaar van die Nuwe Testament. So, in die ou dae het hulle beeste en bokke gaan slag, maar Jesus het gekom en vir ons 'n Nuwe Testament gegee. En mag ons uit meer en meer intap in daardie Nuwe Testament in. Ek sal so gereeld na preke luister en die preke is verskriklik veroordelend, so asof God 'n vindictive God is. En dis nie hoe ek God sien nie, veral nou met die Hebreërs. Jesus is die middelaar van die Nuwe Testament. So in hierdie potgooi het ons gepraat oor die hoereerders eienskap. Ons het gepraat oor short-term gratification. Ons het gepraat om dinge met trane te begeer. En ons het gepraat van die nuwe berg konsep. Mag jy
soos ek aangeraak word, tienvoudig aangeraak word met die nuwe berg konsep, met die nuwe hoogtes waarop God jou wil vat, hierdie nuwe openbarings, dinge wat jy hier lees en dan maak dit daar sin vir jou. Mag jy nuwe berge uitklim van blydskap, nuwe berge van vrede, nuwe berge van wonderwerke. Die oomblik wat jy instap in 'n winkel en jy met koffie koop en dis op 'n special, sulke oomblikke is my wonderwerk. Oomblikke waar ek het 'n paar maande terug spreke deurgewerk en een van my gunsteling spreke is dat 'n aanvallige vrou verkry eer, a gracious woman receives honor, en hoe daai skrifgedeelte keer op keer vir my oopgebreek word. Van komplimente wat ek kry gister, ons het Sondag was dit die rappie en ek het te min geslaap en te veel wyn gedrink, so ek was Maandag maar liggies, ek het nie my sparkles gehad nie, en as ek voel as ek nie my sparkles het nie, dan voel ek lyk sommer nie eers mooi nie, en toe kom pasiënt en my sê my, jy lyk mooi vandag, en dis hoe God al dinge vir my oopgebreek het. Mag jy besef dat daar's soveel meer engele en geestelike geeste van die volmaakte heilige is wat vir jou help. Ons is so geneig om te sê, ooh, dit was 'n aanval van die duiwel of ons moet hierdie demoon bind. Daar is 2/3 meer, ten minste. Inteendeel, hier onderskei die skrywer om te sê daar's 10,000 engele en ons geeste van die volmaakte regverdig is, almal wat daar is om ons aan te cheer, almal wat daar is om ons lewe makliker te maak. En mag jy hulle hulp begin raak sien. Ek het gisteroggend toe ek werk toe ry, toe sien ek 'n kar voor my, 'n bakkie, en sy nommerplaat was JHV, Jehovah, 777, Noordwes. En dit was my, asof die Here vir my daar op my kar vir my bedien het. En net daarna sien ek hierdie oranje en wit trok, ek is spyt, ek kan nie die naam onthou nie, en die trok sê, breathe, we've got this. Mag jy die hele tyd die Here se boodskappe raak sien rondom jou. En mag ons uit meer en meer intap in daardie belofte dat Jesus is die middelaar van die Nuwe Testament. Laat ons nie Ou Testamenties is van God straf nie, maar dat ons in die Nuwe Testament meer en meer sal intap. Jesus het gesterf met die een doel om het vir ons makliker te maak, om vir ons die oorvloedige lewe te gee. Hy het nie gesterf wat ons moet sukkel nie. En dis waarin ek meer wil intap. Vandag, môre, elke dag, van krag tot krag. Mag jy 'n geseënde dag hê verder.